Vriend, kom kyk saam met my. Heerlike oondkoekies, vars uit die oond uit. En hier het ons 'n oondplaatjie. Ek damp dit sommer net omdat jy die agterkant, onderkant kan sien. Wow. En die oondkoekie, kom ons kyk hom. Wow. Lekker bruin en ek glo so lekker bros. En hier die pot, vriend, laat ek vir julle sê, hier was al aangenibbel. My mense hou van eet en ek hou daarvan om hulle te bederf. As hulle eet, is ek gelukkig. Daar is gebraaide aardappels, heerlik en bruin. Hier is die oondgebak, soos u kan sien, daar is al reeds happe uitgehaal. Hier is die skonsies, verskillende grootte, langes, rondes en kortes. Dat is hulle die lekker vir by die koffie of tee. En hier het ons 'n paar aardappelskyfies vir die kinders wanneer ook hulle wil eet en 'n paar pitties net om warm te maak. En hier is die soet pers patat. Baie heerlik. Maar dit is wat ek gedoen het, vriend, vir die res van die oggend. My brood is gebak, my kos is gaar. Hulle kan eet wat hulle ook al wil hê. En my dagtaakie is agter die rug. En ek voel vrolik en gelukkig. Waar julle in die wêreld is, geniet julle. Die krag is môre af. Hier by ons, dit is die rede waarom hier so baie kos gemaak was. En vertel vir my in die comments wat julle maak op 'n vorige dag voordat die krag afgesit word. Ek sal graag daarvan hou om te hoor jou daaglikse beplanning, veral op 'n dag soos vandag. Ja, om my kanaal te ondersteun, hierdie wat my nou al lankal ken, hulle weet ek is Max op Max Learning Journey. En vir die nuwelinge, dit is my kanaal. Baie welkom en kom kuier gerus weer, sodat ons sien wat ons volgende keer kan doen. In die tuin, dit is waarmee ek elke dag besig is, op hikes, op stap langs die see, familie, kuier en 'n bietjie gebak en 'n bietjie kook. Dit is wat ek doen op my manier, waarmee ek dit ook al aanpak met dit wat ek het. Ek glo daaraan, moet laat niks jou terughou nie. Al het jy nie so iets soos rys soos ek vandag gehad het nie, het ek mos lentils gebruik in hierdie potkos. En die lentils het wonderlik uitgekom saam met die kos. Met al die geure en kruie en speserye. Dis wat ons doen, vriend. Geniet julle dag verder. Tot die volgende keer. Totsiens.